Okay, wie is volgende? Volgende. Surprise! Echt schuilingstokkie moet. Zijn naam is Moses. Hij besit een theatergroep waar die hele land vol reis en hij heeft voor mij een rol in zijn hart aangebied. Is het niet wonderlijk nie? Kaasburgers van kaas, brood, patty, tomaten en plasma. Hoe pet een kakker in de lera? De laatste keer dat pa actually pa was, was die 5 minuten voordat ma al goed gevat het en vertrek. Pa is weg, man. Maar ons moet net daarmee deel. Eerens, dankie vir julle tyd. Ek besef ook dat dit dalk moeilik is om te verstaan. Dit is 'n roeping. Ek is Kersfeesvader. Wat ons hier het, is 'n goeie klassieke knak, knak. Herman Kort het maar gesê. Waaraan? 'N bietjie ondersteuning sou ek sê. As ek nie enigstens meer met ondersteun, gaan my arms afbreek. Klink vir my akkuraat. Hallo, my naam is Loonie en my pa se besete nou 'n aangename kennis. Wat is die plan? Ons het 2 weke. Ek dink is fantasties wat jy vir jou pa doen. Dit is jou boetie. Hugo! Hy daar probeer inklimmen, Bel. Jy is veronderstel om die ouer te wees, jy is al een wat ons oor het. Jy kan nie altyd vir jou probleme weghardloop nie. Dis presies wat jou ma gedoen het. Dis dinge wat jy nie nou kan verstaan nie, mamma. Verstaan het my hulp nodig en ondersteuning, dis al. En wie ondersteun jou? Kersfeesvader is op hierdie top vir 'n lewe. Ek dink ons gaan 'n keuse. Beslis.